Malva melktert, voorwaar 'n smaaksensasie. Twee Suid-Afrikaanse gunstlinge wat lepel lê. 'n Kombinasie van nostalgie, luukse eenvoud en gesellige samesyn, nou saam vasgevang in een bak. Die tert is sag, fluweelagtig en troosryk. Die goudbruin strooptert neem jou stadig na plekke van onthou, waar die geur van botter en suiker in die lug hang, net om kort daarna die sagte, romerige melktertlaag te proe wat jou terugneem na die plaas, na lang tafels, warm kombuise en mense wat nog 'n stukkie sny vir later. Elke hap smelt stadig weg, met die soet stroop wat diepte in die ligte tertbasis insak, asof dit herinneringe self is wat stadig terugkom. Malva melktert is nie net 'n nagereg nie. Dit is 'n herinnering aan ons mooi Suid-Afrikaanse erfenis. Mag hierdie Malva melktert jou huis vul met warmte, geur en samesyn, want die beste herinneringe begin altyd in die kombuis, om die tafel en saam met jou mense.